al, as ons kyk na die geweld op ons plase, ek kyk een dokumentêr, ek het dit hierdie week ontvang van een vrou, het ek die dokumentêr gekyk, van hoe hordes vrouens en klein kinders selfs 2 jaar oud verkrag word, soos diere, vermoor word, geskiet word voor hulle geliefdes. Ons sien al hierdie veediefstal, ons sien al hierdie brande, ons sien al hierdie droogtes. Ons sien nou die dag, sien ek 'n video van 'n druiweplaas waar dit ook al is, wat die druiwe die loot, ek wat noem jy die stam, wat al die stamme van hoeveel rye van die wingerde, van die druiwe oeste afgesny is, blaatant afgesny is. Ons sit en kyk ou na ding, ons sien al die opstande op die plase, al die rasisme op ons plase. Maar jy weet, ek verstaan dit, ek verstaan as ek na die dokumentêr kyk, en dit is nie dat ons sensitief staan voor hierdie dinge, maak of die goed nie bestaan nie, ons is nie stupid nie, ons lewe dag en nacht, maar ons luister na die Here, ons gaan nie net soos 'n bus met brieke en hardloop en maak ons eie gevolgtrekkings, en nou is dit 'n oog vir 'n oog, en 'n tand vir 'n tand, en ons gaan nou kwaad vir geld, en al hierdie dinge nie, is omdat jy 'n tunnelvisie het, jy kyk alles in vlees, jy kyk het nie in gees nie, dit is waar jy die grootste probleme lê. Jy moet eerder stil raak, en vir die Here vra, hoekom dit gebeur? Hoekom gebeur dit? Gaan lees deur te noem jy 28, wanneer seer God te land, en wanneer vervloek God te land? Dan sien jy, hoe sal dit op die plase gaan? My liewe vriend, vriendin, broer en sister, familielid, daar is 'n doel en 'n rede, hoekom al hierdie type dinge gebeur. Ek luister na 'n vrou, wat deur 3 mense verkrag is. Dit moes net oor en uitkom, so dat sy kan aanbeweeg met haar lewe. Ek luister na aan 'n vrou, haar man is voor haar kinders doodgeskiet, en hulle praat daar, so dink jy, dis God se wil nie, is natuurlik nie God se wil nie, almal hier buite kan kry, vrye wil en kees, ek stem saam daarmee, maar ek wil vandag vir jou sê, die woord sê in Psalms 121, die Here sal jou beskerm, hy sal jou lewe beskerm, die woord van God sê, hy sluimer nie in nie, hy slaap nie, oor die grondgebied van 'n regverdige sal 'n goddelose nie sy voete sit nie, jy sal rustig slaap, misdaad sal jou nie tref nie, nou hoekom tref dit ons, hoekom gebeur dit met ons, ons mense moet vra, ons aanvaar nie, alles al vanself spreek, maar daar is 'n doel, daar is 'n rede vir alles, en weet jy nou, hoekom kom ons nie met die antwoord uit, omdat ons tunnelvisie het, omdat ons swak, slegte, dwaase leier volg, wat nie weet waarvan hulle praat nie, nie een van julle vraag, weet, jy het jou opinie, hierdie ou het sy opinie, allemaal het hulle opinies, maar niemand vraag, wat is Godse opinie nie, niemand vraag, hoekom laat die Here dit doen nie, niemand vraag dit nie, weet wat, ek het al so moeg gepraat, so moeg die woord verkondig, dag en nag, soos 'n platespeler oor en oor die woord bring, maar dit gaan hier in, en dit gaan daai kant uit, ons mense vra nie, ons doen nie self ondersoek nie, ons gaan nie tekenbord toe nie, my liewe broer, sister, vriend en vriendin, familielid, ek kan vandag op my hand so vir julle voorbeelde gee van mense, wat plat tank vir God uittart, hier waar ek met julle praat, hier was nou met my, hoeveel vermaan wat God my hulle vermaan, en gaat hulle aan met hulle voorhuwelikse seks, hulle gaan aan met hulle sabbatdag onheiliging, hulle gaan aan met hulle skelmbesigheid, die geldwasserij, wat hulle geld onder die tafel, en hulle ding God sien hulle nie raak nie, die duivel sien hulle raak, en hy kla hulle aan, maar hulle hou aan hulle dobbel met Godse genade, en hulle weet nie waarom op te hou nie, morgen word hulle kele afgesny, of hulle word verkrag, of hulle plaas brand af, of hulle plaas word weggevat, dan bevraagteken hulle God, waar is God, hoe kan God dit toelaat, maar jy bring dit oor jouself, jy doen dit aan jouself, dat is 'n doel, dat is 'n rede vir alles, my liewe broer, sister, jammer, ek is so emotioneel, maar ou raak keelvol, as mense nie wil hoor nie, die Heere praat, mense vraag vir antwoorde, mense vraag, Heere kom help ons, die Heere wil help, maar ons wil nie luister nie, ons wil nie kyk nie, ons wil nie bekeer nie, ons wil in sondes volhard en sondes lewe, en Satan hou partytjie onder ons,
Hy hou partytjie. Hy hou partytjie, hy geniet homself. Ek praat nie net van my wit bevolking, my wit landsgenoot, en ek praat van wit, bruin en swart. Kyk hoe gaan dit in die Kaapse vlaktes. As jy televisie aansit, dan hoor jy hoe 'n kind verkrag en 'n katter neergegooi. Wanneer gaan ons mense wakker word? Ons almal is Christene, maar ons sit in kerk speel en koffie drink en koeksusters eet. Ons kom nie by die job uit nie. En ek wil vandag sê, ek voel hy pyn, hy seer. En God se hand wat uitgereik is, maar ons klap het weg, want ons wil God speel. Ons wil die meneer wees. Ons wil oordeel straf en vergeld. Want dit gaan oor me, myself en I. En hulle is sleg, ons is goed. Hulle is mooi, of ons is mooi, hulle is vieslik. Ons is ryk, hulle is arm. En ons is die victims. Jy weet, my liewe broer, sister, gaan kyk bietjie na apartheid. Hoe het ons daai mense behandel? Onder die vaandel van Christenskap is hulle vertrap, verdruk. Ek wil amper sê verwoes en doodgemaak. Daar's 'n doel, daar's 'n rede. Baie van ons voorgeslagte betrokke geraak by vrymesery en broederbonders hier round tables en weet jy wat? Ons het goud. En diamante ons in geld en ons landvlag en ons taal en ons grond en ons eiendom en ons besitting het ons ons God gemaak. Ons het God verloon. Ons het mense gaan doodskiet op die grensoorlog. Ons mense. Weet jy wat? Wie het vir hulle toestemming gee om dit te doen? Definitief nie God nie. Definitief nie. Ek kan dit nou vir julle verduidelik hoekom sê ek so. Ons luister na mense. Na swak leiers. Swak leiers, dwaase leiers. En as hy vir sê spring in die vuur, dan spring in die vuur. Dan is jou Bybel daar binne die kas, vol stof. En ons gehoorsaam nie die woord nie. Hoor dat ek vandag vir julle sê, weet jy wat? Baie van ons bring al hierdie nonsens oor onsself. En God gebruik sy kinders om te vermaan en te waarsku. Hoeveel geestelike leiers sê bekeer, draai weg van die sonde af. Ek kan hulle so op my vingers noem, platant, hier waar ek vandag met julle praat. Wat vandag door God se genade uittart. Hulle soek daarvoor. Maar laat hy verkeer gaan, as jy die grootste vark in die verhaal. Godsdienstdweper. Weet nie waarvan hy praat nie. Maar die verskil tussen jou en tussen my. Voor ek praat, voor ek optree, maak ek my God in my kamer deel van my besluit. Ek luister wat hy sê. Want die woord sê, my skape sal die herder se stem kan hoor. Dit staan in die Bybel om die boek vol te maak. Dit is daar vir 'n doel en 'n rede. Hoe gaan jy weet wat 'n kant om te loop? As God nie met jou kan praat, jy loop jou moet ek noor, dan wil God jou heilig oor sê. Weet jy wat? As jy hier sit, en dit is hoe Jesus Christus vir jou is 'n baksteen, wat ek vandag vir jou sê, los alles waarmee jy besig is. Gaan soek allereerst die koninkryk van God. Gaan vas, gaan bid, gaan bely sondes, gaan vir bevryding, kry jou lewe reg, gaan soek die Here op. En die dag wanneer daai trompet blaas, wil jy nie voor Jesus Christus staan en hakkel nie. Jy wil weet waarheen jy gaan. Verstaan jy? Nooit in jou lewe wil jy in die hemel instap en skaam wees op die manier hoe jy geleef het of hoe jy jou werk vir die Here gedoen het nie. Weet jy wat vir my hartseer? Weet jy wat is vir my verskriklik hartseer? Dan kyk ek na daai dokumentêr en ek sien hoe vrouens wat se mans doodgeskiet is en verniel is voor kinders doodgemaak is, hoe hulle nog steeds vashou in geloof en in hulle harte probeer redeneer, maar waar was God? Hoekom het hy dit toegelaat? Waar is hy? Hy sê dan hy sal ons beskerm. Wat hulle sit in hulle gees, dat hulle siele stryd. Hulle het 'n siele stryd, hulle het geloof in die Here, maar dit soveel daar soveel emosies wat deur hulle harte werk. Hy kan agterkom hulle kan nie met die Here self praat nie. Hulle kan dit nie stawe bevestig nie. Jy het my liewe broer suster, slegte goed gebeur soms met goeie mense. Ons het gesien met Jesus Christus, hy is gekruisig. Hoekom? Omdat hy die waarheid gepraat het deur wie deur sy eie mense. Het hy verdien om te sterf? Nee, hulle het hom kom vermoor, sy eie mense. Slegte goed gebeur soms met goeie mense, maar jy moet weet waar dit vandaan kom. Jy moet dit met God kan stawe bevestig. Here, dit wat hierdie persoon oorkom het, is dit beproewings en verdrukking? Is daar geestelike deure in sy lewe oop of is dit die pad wat hy as offerkind van God wy aan die Here wat hy 'n offer vir God is soos Jesus Christus. Jy moet met die Here kan praat, jy moet kan hoor waar hierdie dinge vandaan kom. Anders raak dit die volgende generasie se probleem.
as die probleem natuurlijk in die bloedlijne is. Maar jy weet, ek luister na ander man daar so in die Vrystaat, ek wil nou nie sê wat die dorpie, maar hy praat, maar ek sien hierdie man met op sy tong byt, want hy het al hoeveel keer by sy huis ingebreek, hy het al hoeveel keer alles gesteel wat hy nodig het om sy werk te doen, en elke keer sê hulle, bel die politie, gevra die politie vir op, maak saak oop, vertrou nie die politie, maar die politie het deel van die syndikaate geword, onbevoegde mense wat daar lê en slaap, hulle karre kan hier behoorlik staart en ry nie, maar terwyl hy sy pay kry, is hy op sy gelukkigste, en weet jy wat, dan hoor jy, ewe skielik is een dokket hier weg, en as een dokket daar weg, maak jy saak of het een kind is wat vermoor of doodgerei is, of inbraak by een huis, of een vrou wat verkrag is, of iemand het aan jy vermoor, dan hoor jy net, woep, dan is die dokket weg, want money talks, versta jy, ons het corrupte mense, wolf en skaapklere, binnen ons politiestasie, maar dan sien hy hierdie man, hy byt op sy tong, want hy is op een punt, waar baie van ons mense is, op een punt wat allemaal reg in eie hande wil neem, en ek wil vandag vir sê, weet jy wat die Here sien ons, ons is heeltemal machteloos, ons hande is afgekap, en dit is een oog vir een oog en een tand vir een tand, en omdat hulle mag in die hand het, nee, is ons uitgelever vir die dood. Maar ek wil vandag vir julle sê, ek wil julle bemoedig, moet nie reg in eie hande neem nie, staan terug, die oordeelstraf en vergelding kom die Here toe, die Here gaan intree en optree, my liewe broer, sister, vriend, vriendin, familielid, die Here gaan intree, hoor wat ek vandag, hy sien alles raak, nooit, ooit, kan een van hulle omdraai, van die ANC of van die swart bevolk of bruin bevolk kan omdraai en sê, ons het nie geleedheid en 'n kans gehaard nie, want hulle het dit gehaard, hulle het dit ontvang, al die Eskom, Transnet, al die plek het hulle ontvang in goeie werkende toestande, financieel was hulle sterk geweest. Hoeveel swembaddens, hoeveel paai, hoeveel dorpe het hulle kry wat in fantastiese toestand is, kyk hoe lyk ons land, hoekom, maar waar God die is, die Satan baas, een demokratiese stelsel waar die hemelse God gelijk wil stel met aardse goede, jy sal vir God in jou hele leven nie so dien nie, klaar, jy is geboekt vir een absolute val, en weet wat alles val uit mekaar het, omdat hulle self verryk ten koste van miljoene mense wat in blikhokke sit, wat vanavond nie weet of hy kos en kleren het nie, maar weet jy wat die Here sien alles raak, en hy is een regverdige God, een regverdige rechter, en hy weet van elke druppel bloed wat van die grond af geroep word, hy weet van elke vrou en kind wat vermolesteer en verkrag is, as een hond behandel word, hy weet van elke vorm van afgodsdienst en valse geloof, hoor wat ek vandag vir julle sê, hy weet alles, hy weet van elke dokket, wat gebraaid word om verwyder te word, om weg te raak, hy op die einde van die dag, elke wat so skelm en korrup is, is verantwoordelik vir hulle eie val, en die dag wanneer dit met jou gebeur, die dag wanneer met jou vrou en jou kinders gebeur, dan moet jy nie vra nie, partykeer bring jy al hierdie nonsens oor jouself, en dit is duidelik, jy weet, my liewe broer, sister, die Satan wil hê met al hierdie dinge wat gebeur, ek sien hy man, hy moet op sy tong byt, want jy kan sien, hy het genoeg gehaard, hy het om genoeg ingebreek, en hy maak het wat hulle wil, en weet jy wat nie, jy wat een wetsgehoorsame burger is, wat jou belastings betaal, probeer een ordentelike lewe, geregtigheid en regverdigheid, mense respekteer, net een ordentelike lewe, dis ons wat op die einde van die dag, die prys betaal, en dis asof Satan partykie, maar hoor wat ek vandag vir julle sê, moet nie reg in eie hande neem nie, dis precies wat Satan wil hê, want hy drijf mense op 'n punt, wat jy nie meer so kan aangaan nie, dat jy begin reg in eie hande neem, en ek sê vandag vir julle, die dag van julle dit doen, jy kan nie oor jou regering se kop gaan nie, dis precies wat Satan wil hê, al het ons hulle nie ingestem nie, God het hulle nie gekies nie, maar dis toegestaan en toegelaat, en jy kan maar Romeine 13 vers 1, 2 en vers 7 gaan lees, jy moet die regering respecteer, jy mag nie die gesag wat bo jou gestel is, met min agter behandel nie, maar ek wil vandag vir jou sê, in plaas van video's maak, en alles vervloek en sleg sê, en hulle onbeholpe grap van hulle maak, en hulle sleg sê en vervloek, wil ek vandag, regtig, vir jou vraag, ek wil regtig een beroep op jou doen, om te gaan bid vir hulle, hoekom? Omdat die Bybel sê, oorwin die kwaad met die goeie, omdat die Bybel sê, jy moet jou vijande lief wees soos jouself, seën die wat jou vervloek, bid vir die wat jou vervolg,
Moet nie aan ander mens doen wat jy nie aan jouself gedoen wil hê nie. Maar kort, hulle doen het aan ons. Ja, die oordeel straf het vergaan, en sê hulle nie. Hulle is in geestelike gevangeneskap. Dis Satan wat deur hulle manifesteer. Onthou die duivel kan jou geestelik aanval, maar hy kan jou ook vleeslik deur mense aanval. En dis wat hier gebeur. Hy sy voelers oral in hierdie land is heeltemal goddeloos en korrup, soos 'n wolk van duisternis wat oor Suid-Afrika hang. En die Satan wil ons allemaal uitlok, dat ons reg in eie hande vat, en ek sê vandag vir julle, moet dit nie doen nie. As jy vandag een kind van God is, al kan jy nie Godse stem hoor, wil ek vandag vir sê, maak jou Bybel oop, luister wat die Here vir jou sê, jy kan nie reg in eie hande neem, jy sal nie een sulke voorbeeld sien, van dat Jesus opgevaar, jy moet toe een bekeerling, wat een wapen gaan koop en sal, om homself te verdedig, een bekeerling wat gaan oorlog voer, dat die mense doodskiet, jy sal dit in die Bybel kry nie, dat is nie een voorbeeld daarvan nie, dit is ook wat ek vandag vir jou sê, die Satan lok ons mense uit, hy wil hee, ons moet reg in eie hande vat, ons moet die pot moet oorkook, wat ons sê, weet jy wat, jylle is so onbevoeg, jylle is deel van die syndikaat, jylle is deel van die probleem, dis jylle wat die vee steel in die aand, dis jylle wat inbreek en steel en moord, met jylle eie gewere skiet jylle ons dood, jylle kom en jylle verkrag, jylle gee inlichting deur, en jylle voel absoluut niks vir die bloed wat vloei, en vir families wat uit mekaar uit geruk word, en plase wat tot 'n val kom, weet jy wat voedselsekerheid, daar is een doel in die rede, gaan kyk hoeveel boere is nie meer daar, hoeveel is vermoor, hoeveel mense het van die plase afgegaan, die dag as jy honger ly, moet jy nie vraag nie, ons is bezig om met gif te speel, my liewe broer, sister, met groot, groot gif, hoor het ek vandag vir jou sê, maar ons los het vir die Here, hy is God, hy is in beheer, ek wil vandag vir jou sê, ons sien die probleme in ons land raap, baie mense dink ons is stupid, ons is godsdienst, die weet, ons weet nie wat in die land aangaan nie, het ek vanaf jy sê, ek weet hoe lyk ons hospitale, ek weet hoe lyk ons kerke, ek weet hoe lyk ons skole, ons universiteit, ek weet hoe lyk ons parlement, ek sien die politieke klimaat, ek sien hoe ander aan een haat wraak, onvergevensgesindheid, uit baie politieke leiders in monde uitgespoeg word, en weet jy wat ek wil vanaf jy sê, partij keer een boom word aan sy vrugte geken, moet jy kyk wat in die persoon sy hart aangaan, en ons weet, God haat hoogmoedigheid, en ons weet, enige hoogmoedige, sy val is klaar in plek, is dit een kwestie van tyd, val gaan hy val, allemaal wat so liefdeloos handel, nie kan vergewe nie, wat kwaad vir kwaad wil vergeld, ons sien al die verkrachtings, al die moorde, al die wetteloosheid sien ons raak, al die ongeregtigheid, ons sien hoe lyk ons howe, wat erkende misdadigers hier buite rondloop, is absoluut skokkend, ek wil vandag vir jy sê, ons sien al die racisme raak, ons sien hoe die geskiedenis verdraai word, ons sien hoe mense mislei en verlei word, so rikkie terug het allemaal getooi-tooi, en die hele wereld vol, dat ou Jacob Zuma was vol, en vandag is allemaal, is hy allemaal sy beste vriend, hulle wil vir Andre de Ruyter fire, van Eskom se bestuur af, en dis alles het, allemaal wil nou net, hom met stokke en klippe slaan, dit vat alles die aandag weg, van ons oud president, Jacob Zuma, en sy kronies, wat hierdie hele land in die grond in besteel en bestuur het, maar vir baie mense is hy vandag een hero, hulle veraf God om, net soos hulle vir Julius Malema veraf God, met sy rooi berei, die seun van die grond, en hulle sal in hulle lewe op die aarde manier leer, Jeremia 17 vers 5, daar is een vloek op elke wat sy vertrouwe mense stel en nie in God nie. God het altyd die laaste sê, en die boom word aan sy vrugte geken, al hy haat en wraak, kwaad vir geld. Ons sien hulle groot planne, ons sien hoe al hulle slinkse, bose, perverse planne, goddeloose planne, wat in donker gange, achter geslote deur, achter hoë mure, al hulle samenswerings en al hulle goddeloose planne sien die Here alles raak, hulle dink hulle die Here sien hulle raak, die Here sien alles raak, en hulle is bezig om opgelaan te word vir 'n absolute groot val, ek glo nie hulle besef, en weet wat vir hulle wag nie, maar jy weet, dit is waar ons nou met wysheid moet praat en optree, en die Here onvoorwaardelik kan vertrou, want jy kan nie dwaas op 'n dwaase manier beantwoord nie, want dan sal hy dink jy is net soos hy, daar is 'n tyd vir praat, dan sal tyd vir stil bly, en ek wil vandag vir jou sê, baie mense stel hulle geloof en vertrouwe in mense, nie in God nie, en dit is waar hulle probleme sit, want daar, ons weet allemaal wie die vader van die leen is, en hoe hy manifesteer, en hoe hy hulle allemaal mislei en verlei, en hulle vat die story in hulle hart loop het om, en allemaal glo die story,
Die hele land het nou oorgeval en al die leens wat Julius Malema en Jacob Zuma en allemaal praat. Hulle sit in hamer en ry op die rug van apartheid en kwaad vir geld en hulle allemaal het 'n beter plan. Ons het die land kom steel, ons het die wêreld kom steel, ons het die grond gesteel, ons het alles gesteel. Terwyl hulle vergeet wie werklik in beheer is van hierdie land. God is in die beheer van hierdie land en as jy my, as jy ons teenwoordigheid in Suid-Afrika bevraagteken, doe jy dit nie net aan ons, jy doen dit aan die allerheilige, almagtige, alomteenwoordige God, die lewende God wat ons hier geplaas het, wat ons hier gevestig het met 'n doel en 'n plan. Net partykeer vang slim sy baas, soos hulle sê, nê. So op elke van die dag, ou is nie blind en doof nie, moenie dink ons sien nie al hierdie ongeregtigheid in die howe en al hierdie dinge raak nie, maar dis hoe 'n goddelose land lyk, waar God nie is, jy Satan baas. En ons sien hoe Satan partytjie hou, maar ons kyk het in gees, ons kyk het teen vlees, ons het nie tonnelvisie nie, ons kyk nie deur vleeslike oë nie, en ons maak die Here deel van elke besluit, en dis hoekom ons moet praat, dis hoekom ons vermaan, en party sal oor hê, en party sal hulle eie koppe volg, dis hoekom die boeremag lede opgeëindig het, waar hulle opgeëindig het, baie in die tronk, baie is daar in Botswana doodgeskiet, en vandag word 'n vrou sonder haar man groot, 'n kind word sonder haar man oud, en een kind word sonder een pa groot, en dit wil vandag vir sê, soms dink een mens is in beheer, maar jy is nie in beheer nie, slegte goed gebeur soms met goeie mense, en daar gee ek weer eens Jesus as voorbeeld, hy is gekruisig, hy is vermoor, hoekom, omdat hy waarig praat het, deur wie, deur sy eie mense, maar jy moet op die einde van die dag, moet jy met die Here kan praat, as jy jyself een Christen kind van God noem, moet jy met die Here kan praat, verstaan jy, as jy jyself een Christen noem, jy is op pad hemel toe, dan moet jy met die Here kan praat, want die woord sê nie allemaal wat vir my sê, Here, Here sal in die koninkryk van God ingaan nie, maar net hy wat die wil doen van my Vader wat in die hemel is. Alright, baie belangrik, my skape sal die herder se stem kan hoor, en dis ook om, ja, slegte goed gebeur soms met goeie mense, maar partykeer gebeur slegte goed met mense, omdat daar geestelike deure van sones in hulle lewe oop is, of het deur hulself of hulle bloedlyne kom, en dit is wat jy moet vir die Here vra, jy moet met die Heilige Gees kan praat, sodat jy weet, hoekom kom hierdie sekere situasie op 'n persoon se pad, wat 'n vrou verkragt is, of wat 'n man doodgeskiet word, of wat die politiek, wat die regering kom, wat hulle plase wil wegvat, ons sien hoe word ons verdruk, ons sien hoe word ons besteel, ons sien hoe word ons gehaat, word ons uitgetart, baie van ons soek ons vertroue in die howe, dag en nag hardloop ons met alles howe toe, is bezig om jou tyd te mors, met alle respek, maar nou ja, kom ons gaan verder aan, vat verantwoordelikheid vir jou slegte optredes in jou daar in jou lewe, dit is tyd om te bekeer, dit is tyd om terug te draai na die Here toe, dit is tyd om nie net sondebeleis te doen, maar bevryding te kan ontvang, so dat ons die geestelike regte, weet julle hoeveel geestelike regte Satan oor ons land en oor ons mense het, ek praat nie net van die wit bevolking, ek praat van die bruin bevolking, die swart bevolking ook, al die groepe, weet julle hoeveel geestelike regte Satan oor ons mense en oor ons land het, omdat ons mense lewe of die Bybel nie bestaan nie, ons lewe of God nie bestaan nie, ons gehoorsaam nie ons Bybels nie, en ons compromise en swaai en draai die Bybel om by ons behoeftes in te pas.